en jy wil sien hoe ons 'n ou oh maatjie vinnig ruil met 'n gas van Bloemfontein, Elsa. Baie dankie, Jornay. Nee, dit was in 'n japtrap gewees wat dit gebeur het. In die prokureur Jean-Paul Radkeer vanoggend by ons om oor die nalatigheid van munisipaliteite en sake teen hulle te gesels. So goeiemôre en hartlik welkom. Môre, dankie. En ons weer dit sluit nou aan by 'n paar stories eintlik uit die afgelope tyd in die nuus waaroor ons 'n bietjie later gaan uitkom. Maar kom ons begin met openbare ontspanningsplekke soos byvoorbeeld parke, sportgronde uh, en dies meer wat vir almal se gebruik is. Wat gebeur as 'n lid van die uh, publiek beseer word terwyl hy dit gebruik? Ja, kyk die munisipaliteite het 'n regsplig om die publiek te beveilig. Nou mm -hmm. die regsplig vorm deel van ons gemeene reg en het ontstaan uit regspraak oor die jare. Nou daar's ook baie wetgewing wat munisipaliteite reguleer. So uh, hulle hulle moet die publiek beskerm. Dit is nou parke, jy weet die paaye waar wat op ons opbrei, die sypaadjies, kragbokse, eh uh, sproeiligte en dis meer. Mm. Nou daar was onlangs 'n uh, berig gewees in die nuus raak er 'n uh, kind wat uh, seergekry het en um, ja, ernstig seergekry het en op 'n ouene van die dag laat dit kom er ontstaan raak net die veiligheid by hierdie tipe plekke verskil dit byvoorbeeld in die geval van 'n kind ehm um, in vergelyking met 'n volwassene byvoorbeeld of jy weet is die wet maar van toepassing op almal op dieselfde manier of in dieselfde sin nee dit verskil kyk in in kinders ehm um, is al kinders teen 'n sekere ouderdom as hulle jonger is as 7 of 9 dan sal jy reg hulle ag as ehm um, jy weet dit hulle nie nalatig kan wees nie. Hoe ouer wat jy word, die meer ehm um, sal jy reg kyk na jou eie nalatigheid in in so 'n geval. So jy reg kyk na beide kante toe, hoe hoe wat was die nalatigheid van die munisipaliteit en wat was die nalatigheid van die eiser op die einde van die dag. En dis nou interessant, ek is nou baie by munisipale swembaddens, weet ek hou maar van swem en daar is 'n baie duidelike bord altyd van nie jonger as dit of iewe daar is ook uh, lewensredders altyd met hulle met hulle geel tiemde. Maar ek besef nou as ek nou dit is altyd so 'n interessante onderhoud omdat ek besef as ek nou waar hulle net 'n swaai en 'n glyplank op het in 'n parkie, ek sien die baie duidelike waarskuwingstekens nie wat ons ja. self sien in 'n in 'n supermark. Ja. As hulle die as hulle die vloer mop en selfs by ons in ons gebou, dan moet ons daai geel ding hê. Ehm um, want as jy as jy nou afstap en jy gly op ons trap kan jy ons of toe vat as hy weet as hy nie gewaarsku het is hy gemop nie. So is daar het ons munisipaliteit seke borde. Ek gaan nou 'n bietjie konsentreer as ek nou na die naweek met die hond gaan stap om te kyk of al waarskuwingsborde of vrywaringsborde is op openbare parkinse. Kyk van hulle het wel ehm um, vrywarings, maar dis basies 'n kontrak wat jy aangaan met die munisipaliteit waar waar uh, jy hulle basies vrywaar en sê uh, wel as jy nou beseer word gaan jy hulle nou nie dagvaar nie, maar dit gaan oor is jy bewus van die bord? Het jy dit gesien? Uh, verstaan jy die inhoud van die bord want kyk as jy 'n 5-jarige kind of 'n 10-jarige kind so 'n bord moet lees uh, in die eerste plek weet ons nie of hy dit verstaan nie mm. um, het hy dit raak gesien so jy weet daar teenoor is nie 'n kontrak tussen die um, eiser en die munisipaliteit nie so daai vrywaring beteken nie veel teëstaande mm. in howe nie so mm. kan jy dink jy reis saam met jou vriende al hierdie mense veral hier in Pretoria en oral die fietsryers en jy gaan na Deur Groenkloof parkie Jy weet dit terwyl jy vir jou pels ooit wil sê rye in daai bord vat. Sure. vir <laughs> Vryheidsbord. Vry dit kan katastrofies sien? wees. Ja, dan weet jy wie my. om te bel om jou te help en uit. Ons gaan nou verder gesels. Ons gaan nou voort met vanoggend se gesprek met die prokureur Jean-Paul Rat wat vanoggend paanskeier om oor die nalatigheid van munisipaliteite en sake teen hulle te gesels. Weereens welkom aan jou. Dankie. Goed, ek wil graag verwys na die onlangse storie rakende die vier kinders wat dood is na aanleiding van 'n sandbank wat 'n uh, induie gestort het of ineengestort het. Ehm um, en dit was nou in Kaapstad gewees. So wanneer 'n mens kyk na so iets want ek dink die gemiddelde mens dink gewoonlik aan 'n parkie en sien iets soos speel 'n klim 'n ja, klimraam en 'n mm -hmm. gly en daardie tipe van ding. Ehm um, maar wanneer 'n mens kyk na iets soos hierdie sandbank, ehm um, verskil die wet in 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 hierdie verskeie opsigte of is dit dieselfde? Nee, glad nie. Twee vrae word ontstaan in so 'n geval. Die eerste een is 'n was die uh, munisipaliteit nalatig, al dan nie. Nou die eisers in so 'n geval is ehm um, wat hulle noem dominus litis, hulle moet hulle saak bewys. So hulle sal 'n uh, uh, deskundige getuienis moet inwin om die nalatigheid van die ehm um, munisipaliteit aan aan te spreek. Mm -hmm. So die hof dan bevind dat die munisipaliteit of wieëwer die eienaar was nalatig was dan kom 'n mens by die skadevergoeding in so 'n geval. En nou omrede die kinders in daai geval dood is, is daar 'n uh, beperkte eis. Die een is vir emosionele skok vir die ouers en dan is daar 'n eis vir algemene skade. Dis nou vir pyn en lyding, vir die seën lewensgenietiginge en, en dis meer. En waarom is dit die regering of 'n munisipaliteit se verantwoordelikheid om seker te maak dat hierdie openbare plekke veilig is. Dis waar daai regsplig inkom, want ehm um, die die regspraak oor die jare al bevind het omrede die munisipaliteit in 'n magsposisie is, het hulle daai regsplig teenoor die publiek. Mm. Wat is uh, sommer nou net uit ondervinding, uh, so myself bloot stel, jou kans om so 'n saak te wen as nou iets gebeur. Ek kan nou absoluut net dink, jy weet, hoe kinders seer kry met, ek weet of 'n goeie voorbeeld. 'n Vriend vir my het net peristronksate in die swaai en dan kyk vir 'n splitsekonde weg, maar daai swaai slaat sy laai die heat in die kop. Jy weet my swet so kan regtig skieffraak of jy kan die tandkies uitslaan of 'n neusbreek. Maar kan so vinnig, ek wil jou kinders kry heeltyd seer. Maar in hierdie saake, jy weet as dit so, is dit weer eens jy gaan so lank wag of hulle is traag of dis so groot die staat teenoor jou saak, wat is jou kanse om regtig iewers iets te wen as jy nou regtig vir vergoeding hê. Kyk, dis 'n moeilike vraag want elke saak het maar sy eie meriete en feite. Hmm. Maar uh jy weet, soos ek sê, die eiser moet sy saak bewys. So uh, hulle moet getuienis inwin. Jy weet, uh, foto's van 'n um, slagwaad hmm. of 'n deskundigese getuienis oor wat nalatig was. Maar elke saak het maar sy eie meriete, maar in in die algemeen, jy weet, die sake wat ons aanvat, uh um, voer ons goed in die howe. Hmm. Daar is hier en daar 'n saak wat wat uitgegooi word. Uh, maar ek so sal sê dit is in in 'n beperkte geval mm. mm. en dit en dit klink snaaks maar dit is baie prakties ek bedoel as ek net aan 'n swaai dink ah, ons oh daai kan 25 jaar oud wees hy's op die punt deur geroes jy weet nie so ek sal dink ek ook van haar ouers se kant of moet hy ouer versigtig wees die enige plek waar jy kinders net laat rondhardloop of mm. uh, wie gen jou parkie jy weet ek dink jy ou piknik hulle hulle dwaal af as water of daar's jy weet ek dink dit ja is met baie ek dink mens moet net baie meer attent wees. Ja. oor instandhouding want ons sit met 'n instandhoudingsprobleem in die land. So ek kan dink die laaste prioriteit is of die swaai nog in orde is mm. teenoor teen die slag gehad. Mm -hmm. Ja, ja dis baie belangrik want jy weet die ouers het ook 'n eis in so 'n geval want hulle het 'n eis vir geleede mediese omkostes. Nou jy weet as as jy as ouer uh, jou kind toelaat om op so 'n swaai te klim, dan um, sê die hof daar is seker aanspreeklikheid aan jou kant ook en hulle kan ook bevind dat jy nalatig is in daai geval hmm. en dan die jou deel van die eis wat gewoonweg gelede mediese omkostes is, sal dan 'n uh, persentasie sal dan afgetrek word daarvan hmm. um uh om om basies jou te straf vir vir die nalatigheid om die kind op die swaai te toe te laat. Sure. Ek weet nie of die volgende scenario a bietjie moeilik is om op te som nie want Ehm um, iets wat die mense nou al duidelik agtergekom het is dat baie mense baie fokus op gras wat byvoorbeeld baie lank is en wat gesny moet word of waarna aandag gegee moet word. So nou sien jy waarskynlik goed daar is iemand wat besig is om daai gras te sny en daar skiet miskien daai klippie op en tref byvoorbeeld ehm um, of of veroorsaak 'n ongeluk. Dit kan selfs tot so iets lei en 'n kind word beseer in so 'n geval wat in die motor gesit het terwyl so iets gebeur het, 'n klippie wat opskiet. Ehm um, wat behels die mense in die motor se regte? Geval. Ja, in zo'n geval is het moeilijk. Want een mens moet weer kijken naar latigheid. So, je weet, was die, die eienaar van die pad... nalatig latig in die omstandigheden... Om, om, ...om die gras te onderhouden? Ons zitten al je ...zaken um, over jaren gezien... Van um, moeders wat die in een lang gras of uh, langs uh, lang gras. Ja. En um, je weet, een of andere bok uit daar en die, die oude heeft het niet gezien. Nie. Mm -hmm. uh, in dat geval um, heb je ijs, maar in zo'n so geval waar een gras snijt en een klippie uh, schiet uit, dan krijg je een sukkel om, om ijs te bewijzen die niet oud is. Want uh, dit gaat maar op basis van nalatigheid. Oké, okay, zo so gegeven dit wat jij nou al met ons hier gedeeld in En ik meen dat als verschillende gevallen. Ehm um, wanneer ons kyk na kinders wat nou speel of in so 'n geval so wat soos waar na ons nou verwys het, watter stappe moet gevolg word indien iemand voel dat hulle wel 'n saak het of sweet so iets aanhangige gevoel maak? Kyk, okay, die eerste en die belangrikste is die getuienis want ehm um, omdat jy jou eis moet bewys in die hof, ehm um, is dit jou las om uh, al die getuienis voor die hof te lê. Nou dit die beginpunt is om fotos te neem. Jy weet as dit 'n slagraad was, neem fotos as dit 'n uh, swaai was wat afgebreek het en uh, asof van de Roos weer eens fotos want want hierdie getuienis is baie baie belangrik vir uh, die hof want onder die hofsaak kom in 2 3 jaar daarna en en dan is die getuienis weg in meeste gevalle so getuienis is baie baie belangrik in hierdie gevalle. So kan dit maar 'n tydsame proses wees. Mm. Dit kan, verseker geruk. Mm. Is is daar is al da, ek wil Adams en Adams spesialiseer in in baie goed. Dit is regtig ook seker maak jy moet met 'n spesialis praat. Jy kan nie net 'n jy weet omdat jy met, met munisipaliteit of die staat werk. Is dit mm. ook regtig belangrik. Ek weet nie net as jy my jou neefie bel en dink ek gaan vir jou hier iets regkry. Dis dit klink vir my raak ons 'n spesialiteitsveld om my hoof toe te gaan. Dit is verseker, uh, jy weet jy gaan nou nie na uh oogas toe gaan nie as jy iets met jou hart ehm um, probleem het nie. So dis maar baie dieselfde in die reg. Jy, jy weet daar is ouens wat gespesialiseer in sekere gebiede in die reg en ek stel voor dat dit jy ouens in in daai spesiale spesialiteitgebiede nader. Wat is van die mees algemene kwessies waarmee mense vorentoe kom rakende sake wat aanhangig gemaak word? So daar's baie patongeluk vir ons eise natuurlik. Ehm um, en dan is daar eise teen die munisipaliteit as as gevolg van slaggate, yeah. ons baie ehm um, of ehm um, iemand wat op die sypaadjie loop en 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 die sypaadjie is nie ordentlik onderhou nie en hy val ehm um, dan se eise van uh, kragbok kragbokse wat nie toegesluit is nie en kinders wat hulle hande daarin steek. So daar's uh, regtig 'n verskeie sake. Daar's ook baie mediese nalatigheid sake. Mm. Dis nou privaat of ehm um, jy weet, in die staat, jy kry yeah. beide van hulle. So daar's regtig 'n magdom van persoonlike beseringsisi. Ek wil vir 'n oomblik stil staan by iets so sleg gegaan het, want ons het ook so net geleede gelees in die nuus van mense, inwoners van die spesifieke dorp wat nou 'n eie inisiatief geneem het en daai gate probeer vul het en toe was daar sake teen hulle aanhange gemaak. Ehm um, en en 'n mens kan dit amper half nie verstaan nie. So wat is die regte prosedure of proses of stappe weer eens om te volg wanneer jy senu maar 'n slaggaat in die pad sien en jy wil jy wil iets daaroor sê, want dit word nie reggemaak nie en daardat jy miskien al verskeie kere die munisipaliteit gebel het om hulle aandag daarop te vestig. Dit is baie belangrike mens moet dit rapporteer aan die munisipaliteit, maar as jy nou seer gekry het, eh die die beste wat jy kan doen is om 'n prokureur te genader in 'n ystasie in te staan maar op baie punte daar's 'n onlangse beslissing in die Noordwes Hooggeregshof waar die hof eintlik die munisipaliteit se magte weggevat het en dit aan die inwoners teruggegee het en gesê luister munisipaliteit julle onderhou nie die water nie julle julle doen nie hierdie nie julle doen nie daai nie ons vat julle beagtig weg en ons gee dit aan die inwoners dis hier ketlegeng uh, munisipaliteit waar waar uh, die regte dit onlangs gedoen het mm. so dis 'n dis 'n nuwe ding in ons wetgewing waar waar regte s'n begin wegvat van die munisipaliteit omrede hulle so traag is mmm sjoe sure. Ik sure, denk dat dit, is, dit, dit lig ons bij meer in, want ik denk, weet mensen, weten niet noodwendig of ze een zaak wanneer er die type van goed gebeurt. Vooral wanneer het bij een municipaliteit komt. En ik denk ook, mensen niet altijd zeker van die verschillende kwesties, nie, maar jij specifiek nu naar na die uh, municipaliteit verwijst, So wat is die agtergrond rakende daai storie gewees, net weer kortliks? Ja, die agtergrond was die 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 water en die riool het basies agteruit gegaan vir vir etlike jare. Mm. En die mense en die inwoners van die munisipaliteit het gekla, het gekla en gekla en die munisipaliteit het nik, niks gedoen nie. Mm. Uh toe was daar 'n klomp ehm um, mense ehm um, in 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 daai samelewing wat die hof genader het met 'n aansoek in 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 regter Kucha dink ek het uh, was ie een by wie die munisipaliteit se regte weggevat het. Goed. So net ter afsluiting en kortliks. Ek meen met so iets, daar's nie noodwendig met 'n slag het dit anders want jy kan jy kan beseer word. Maar met so iets, hoe lank moet 'n mens wag voordat jy die saak 'n bietjie verder neem? Kyk, daar is nie 'n tydperk a, gekoppel daarin nie, maar a, jy weet die vinniger wat jy optree, die beter. En en nou is daar goeie regspraak op hierdie punt. So mm. uh, die munisipaliteite moet uitkyk want jy gaan dit meer en meer sien. Mm. Goed, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was dan die prokureur Jean-Paul Rat.